Hallo guys, so ons praat nog steeds oor rye en reekse en hierso is nog 'n voorbeeld vir ons die som van ietsie moet bepaal. Okay, so hulle sê ons soek die som van die eerste 20 terme van hierdie reeks en weer eens, ons weet nie wat se reeks dit is nie. Okay, so stap 1 is, kyk wat se type rye dit is, dan kyk ons hoeveel terme, maar hulle het klaar dit vir ons gegee, dis 20, en dan gebruik ons wat koste formule van toepassing is. Okay, so hoe ons kom van minus 15 tot minus 9 is plus 6, en dan weer eens plus 6, en dan weer eens plus 6. Okay, so ek sien dit is 'n konstante eerste verskil, met ander woorde, dis rekenkundig, en dan weet ek die som van formule is Sn, is n op 2, 2a plus n min 1 mol d. Okay, en die uitjie is achter op die formuleblad. Right, ek weet hoeveel terme ek oor moet som, dis 20, hulle het dit van ons gegee. Ek weet wat A is, dis die eerste term, met ander woorde is minus 15, en D is die konstante verskil wat ons uitgewerk het as plus 6. Okay, so ons gaan net letterlik al daar die goedjies hier invul, en dan nadat ons dit alles in vervang het, dan gebruik ons ons wonderlike sakrekenaar om die storie in te tik en dan die antwoord te kry. Ok, so sakrekenaar, hier gaan ons nou 2, dan min 15 plus right, en dan sê die sakrekenaar, dit is 840, en dit is so eenvoudig soos dit. So as jy weet wat type rye dit is, jy weet hoeveel terme jy oor moet som, en jy weet dan wat se formule om te gebruik, dan chak jy net alles daarin en kry die antwoord.